Dis daar waar die fucking koerante die idee gekry het, ons is alternatiewe Afrikaners, asof ons weird mense was. Eintlik wou ons net 'n alternatief daar stel vir die mainstream van daardie tyd. Die mainstream in my opinie was oneindig meer weird as wat ons ooit kon droom om te wees. Dit bestaan uit snare soos Gykorst en Karike Kees en Kampioan stem het. Die hele ou boel, Bless Bridges, o heere toch. Nog een slikkie wijn van. Ik reis zo ver naar al die jodel play. Dan rek om die jodel met mijn jodel in. Daar was een interview met Bless Bridges in Rapport. En hulle het hom gevra, wie is jou gunsteling politicus? En hy het gesê, P.W. Botha. En Bless word toe vir ons een politieke issue. En ons het begin kant kies teen hom. Nie net omdat sy musiekkak was nie. Ek het nie nodig om my volk se brein te besmet met politieke inligting in my liedjies nie. Dis die goed wat op die oomblik in die land besig is om te gebeur. As jy regtig ernstig is oor dit wat jy doen, dan kyk jy na alles om jou en jy kyk na wat dit aan ander mense doen en aan jouself. Jy gaan nie net en kyk na die reënboog en die swaalkies en sê, oma, dis prachtig mooi, jy weet. Dit is waaruit ons wêreld bestaan. Ek wil sing oor die mooi dinge. Sing oor die positiewe dinge, want 'n positiewe volk is 'n volk wat produktief is en is 'n volk wat vir iemand iets kan beteken. Die loontjie van die berge wat ek nooit nie sal verruil, sy leer my om te jodel. Ja, ons probeer bietjie lewe blaas en so, jy weet, en dis nogal vervelig en so. Ek sê aanbod, al die boere doen die aanbod. Aanbod, al die boere doen die aanbod. Ek stel nie daar in belang nie, ek wil sing oor die mooie dinge. Sing oor die positieve dinge. Jy en ek ga lekker aan, John. Toe ons jong was, was daar net Engelse popmusiek en Amerikaanse popmusiek. En dit was die hele gedachte van Afrikaanse popmusiek was... Dit was glad nie eers... Dit het by niemand opgekom nie. Ek denk die probleem was altyd dat kultuur was een ver af ding wat mense op jou afgeforceer het. Jy het nooit gevoel dat daar enig iets is wat vir jou interesseer, of wat vir jou laat lekker voel, of enig is so iets nie. Ons het nie rock and roll gehad nie, ons het nie muziek as plezier gehad nie, daar was een soort van een langarm cultuur, wat, ek meen, ja, het my sekerlik nie aangestaan nie, en dit is nie omdat ek anders gedink het of so nie, ek het maar net, it just wasn't for me. Ek wou colloquial Afrikaans sing in die spreektaal van die mense. Nie Guy Korsten nie. Nie eers heeltemals Anton Goosen nie. Nie musiek en liriek nie. Ek wou nie oor see mee sing nie. Ek wou sing oor die ontugwet. You have to see it against the background of a state of emergency. There was a civil war. Things were really, really on edge. Daai goeders wat die werklike realiteit van Suid-Afrika was. Ek wou dit nie... Ek was moeg daarvan dat mense die issues vir my. Dit is soos iets wat allemaal doelbewus miskyk. Ek was gatvol van die manier hoe blanke Suid-Afrikaners alles ignoreer wat om hulle gebeur. My meisie dra een pasboek in 1984. Sy sê vir my Joe Askoek. Ek sê vir haar, jy is prachtig. Op die stasies in Lukas. Die arme mense in China, hulle het een traditie gehad om die kinders so voetjies in van verbande toe te draai toe hulle baie klein was, so dat hulle ook klein voetjies moet hee. Hulle het dit met ons probeer doen op een geestelike vlak. Hulle het ons toegedraai in een verband en sê, jy mag nie groei nie, jy mag nie verander nie. Afrikaans is een kaalvoet taal. Jy moet kan uitgaan en om experience. Jy kan hom nie in een kamer toesluit en sê, ja, bly soos jy is nie.